Mijn eerste vraag is net, ik denk ook een beetje om inzicht te krijgen en ook lekker te krijgen voor die boeken velen, over die ontstaansgeschiedenis van jullie schrijf, van hier die werken wat ons vandaag bespreekt. Kan jullie dan kortelijks hier iets zeggen over die ontstaansgeschiedenis van jullie teksten, alsjeblieft? Wie van jullie wil graag beginnen met jullie vraag? Ja, Ivan? Dank je. Ja, ik heb ongeveer 7 jaar in Prins Albert gewoond, in die groot Karoo, klein dorpje aan die voet van die Swartbergreeks. En toen heb ik begin achterkom dat hier Afrikaans gebezig wordt met sy eie type van woorde, sy eie type van intonaties en uitspraken en ook uitdrukkings. En ek het begin een klein woordeboekie maak van, ek het genoemd Prins Albert Afrikaans. En ook wat my opgeval het is hoe weinig Engels of bijna nooit Engelse woorde die taal binnengesluit het nie. My eie klein woordeboekie gemaakt. En toe het ek naderhand op die idee gekom, dit kon al selfs in 'n droom gewees het, om hierdie figuur te skep met die naam van Lucky Marais, wat 'n callboy is, en ek het hierdie Afrikaans in sy mond gesit, en wat ek ook wou doen is Lucky Marais, omdat hy mense aan beide, in alle klasse en van alle rasse bedien het met sy dienste, was hy soort van 'n persoon wat toegang gehad het tot die privaat lewe en die privaat stories van al die mense in daai dorp wat ek Santaganka gedoop het. Ja. En toe het die nou heel bekende en baie knap acteur Marlo Minnar het hierdie boek verwerk tot 'n verhoogtekst. En hy het dit as eenmanstuk opgevoer op verskeie plekke, 2 keer in die Kaap en 1 keer in Oudtshoorn en met groot applaus. Ja. Alles, dankie. Is daar net iemand wat al in dialoog misschien met Ewan zijn proces hierover wil reageren? Over die eie ontstaansgeschiedenis wat hier aan gerelateer is dan? Ja. In my geval het hierdie boek het ook begin by taal. Thuisland is in die Suid-Afrikaanse politieke geskiedenis is dit 'n ontsettende gelaaide woord, want dit verwys na die vroeë apartheid strukture waar daar kunstmatige tuislande geskep is om swart mense na af te voer, om hulle af te skei van blanke mense. En so dit het een soort van skeldwoord geword in Suid-Afrika en in die nuwe Suid-Afrika, as ek het so kan noem, post-demokraties, is die interessante wat hier gebeur het, is die San-gemeenskap wat graag een grondgebied wou gehad het, wat hulle een soort van een stamgrondgebied wou hê. En op 'n manier dus dan weer 'n tuisland wou hê om 'n identiteit en hulle self in te handhaaf. Maar die boek het begin, ek woon op Stellenbosch in Suid-Afrika, die groot universiteit van Stellenbosch is daar en daar was een groot politiek swaar gelaaide taaldebat aan die gang van woord Afrikaans is amptelike onderrigtaal afgeskaf by die universiteit en daar was baie sterk gevoelens dat dit nie die geval sou wees nie, want dit is so half die begin van die einde van Afrikaans is daar gevrees en dit het my aan die dink gesit oor wat gebeur met my as Afrikaans sprekende, as Afrikaner, as 'n wit persoon, wit ook in terme van die geskiedenis van die land, ek is die produk van wit bevoorregting, waar plaas dit my, en as ek Afrikaans verloor, as persoon, wat doen dit aan my identiteit? En dit het my tot die besef laat kom van hoeveel tale het al verdwyn in Suid-Afrika.
die verlies aan hierdie tale en wat gebeur met 'n gemeenskap as hy sy taal verloor. En dit het my uitgebring by die San gemeenskap in die noorde van die land, die Komani San wat daar woon. Wie se taal totaal omtrent uitgesterf het. Ek dink daar is 'n stuk of 20-30 sprekers nog van die taal oor. So taal was sentraal vir my gewees in die gegewe om dis 'n speurverhaal en 'n moordverhaal by te begin. My boek het 'n baie lang aanloop. Iemand het nou onlangs my gevra wanneer het ek die boek geskryf en toe het ek dit so geantwoord dat ek in 2014 tot die middel van 2015 daarin gewerk het en dis die jaar daarna gepubliseer. Maar as ek nou eerlik is, dan sal ek sê die boek, ek het die boek nou al geskryf seker van ek klein was. En dit gaan oor baie dinge, dit gaan oor taal. En as mens dink aan taal, dan is dit Afrikaans en dit is my moedertaal. Maar dit is een van die redes hoekom die boek nie vroeër verskyn het of 'n klomp jare gelede en nou eers kon verskyn het. Dit is hierdie ambivalente verhouding wat mense in Suid-Afrika het met Afrikaans. Omdat Afrikaans so baie lank oorheers is deur stelsels en wat mense beïnvloed het. En waarin 'n mens jy is in jou huis en jy praat Afrikaans en jou hele familie is Afrikaans, maar die wêreld rondom jou sê vir jou wat jy nie is nie en dat jy nie Afrikaans is en dat jy jou Afrikaans op jy en jou mense is nie belangrik nie. So dit het daaruit ontstaan, daaruit ontspring. So daar is baie autobiografiese elemente in die storie. Maar die rede daarvoor is dat ek myself gebruik as 'n metafoor vir ander mense se stories. So mense, daar's mense wat lees en aanklank vind daarbey, maar dit was ook vir my uiteindelik toe ek dit klaar geskryf het en dit in verskyn het, besef ek hoe belangrik dit is dat stories geskryf word en dat mense wat voorheen nie 'n stem gehad het nie, daai stem weer teruggryp en in jou eie waarheid staan. En dit is wat ons uitkom die skoene persoon is. Ja. Ek dink my invalshoek was anders as my medeskrywers wat sulke uitstekende boeke geskryf het. Vir my was dit nie so seer die taal op sigself nie, maar die styl van die magiese realisme. Ek was diep onder die indruk en by tye was ek oorstelp geweest deur die stem van die sjamaan. En dat magiese realisme word as 'n stylfiguur of as 'n medium om die wêreld te beskryf so maklik toegedig aan die Suid-Afrikaners. En natuurlik, hulle is by uitstek is hulle eksponente van magiese realisme. Maar op een gegeven moment het ek net gedink dat Suid-Afrika en Afrikaans het al die elemente van die van magiese realisme. Nie net het ons hierdie enorme landskap met sy teksture nie, maar ons het ook die verskillende bevolkingsgroepe. Ons het die verhale skat van die Bosmans. Ek praat van die Bosmans en ek sê dit gebruik die term met groot respek. Ons het die vertellerstem van Afrikaans, wat soos ons nou uit die taalkunde ook gehoor het, met soveel tonge kan klap en praat en sleep. Ons het die sleersange van een groep en ons het die klapklanke van die inheemse tale. So die stylfiguur van magiese realisme het my betower. En ek het gaan kyk veral na die sjamaanpoesie van die Suid-Afrikaners en ek het gaan kyk na die liriese poesie van die Bosmans, wat amper vergete is en gelukkig opgeteken is in 'n mate deur die Lucy Lloyd Willem Bleek versameling.
En natuurlijk ook, wat ik daarbij bijvoeg, is die eerste sprookje. En dit het alles bij elkaar gekomen in Stormkut. Baie dankie, Jelle. Wil jij nou die gesprek voorzitten met jullie? Ja, baie dankie. Ik denk dat het een baie goeie en interessante basis om verder te gaan. Jelle het al drie boeken geschreven, hierdie boeken wat ons vanmiddag bespreek, met brein karakters in. Speel daai gesprek ook in Suid-Afrika en is dit een kwestie wat jullie bezig houden bij die skryf van jullie boeken? Ja, natuurlijk. Dit is iets wat ons, ik denk, schrijver 10 jaar, 10, 20 jaar geleden, glad nie eers aan gedink het nie. En ik denk dat ons met groot sensitiviteit en bewustheid reeds daarmee omgaan. Maar ek het ook nogal een pes aan die woord culturele appropriatie en culturele oorname. Want als jy dit tot sy volle consequenties moet deurvoer, dan beteken dit dat ek alleenlik mag skryf oor my ervaring, want ek kan nie eers namens 'n ander vrou praat as jy dit wil deurvoer nie. Met ander woorde, ek moet oor myself skryf, oor 'n middeljarige tannie wat by die see woon en met haar hond langs die see gaan stap. En geen skrywer skryf so nie. Een skrywer verruim tog sy grense en skrywers maak natuurlik groot spronge en kuns word gebore uit spanning. En ek kan my nie laat bind aan die beperkinge of die grense of die selfsensuur van kulturele appropriasie nie. Ek gaan foute maak in die proses, maar ek gaan ook oor ander karakters skryf. Ek het net so vinnig terwyl ek nou geluister het na vanoggend se lesing oor Afrikaans, het ek gedink, weet jy, oor 100 jaar gaan navorsers kyk na die geskrifte wat ons nou skryf. En hulle gaan so beïndruk wees met alles wat ons gedoen het al, met foute en al, want ons is besig om 'n tekstuur en nuances vas te lê wat vir ons nou pynlik is. Maar oor 100 jaar met objektiviteit gaan, hulle dink ons is seker nie te sleg nie. So my idee is, ek is 'n skrywer, ek gaan my grense verruim en ek wil steeds 'n dapper skrywer wees, al is dit 'n keer 'n onnozel skrywer. Goed, helder. Baie dankie. Duidelike positionering. Ewen, hoe was dit by die ontvangs van Santa Gamka? Het jy self soortgelyke huiwering ervaar by die skryf en toe by die ontvangsbak van lesers dat hulle jou daar voor opgekyk het of ter verantwoording geroep het? Ek het die karakter Lucky Marais baie duidelik gesien. En as jy begin skryf, dan is dit ook asof 'n karakter jou lei op 'n bepaalde manier, al het jy vooraf miskien 'n ander storielyn vasgestel. En ek het Lucky Marais met deernis en respek uitgebeeld. En ek dink as dit nie so was, sou Marlon minder nooit in 1000 jaar die teks gevat het en dit op 'n verhoog aangebied het. Lesers, die Johan het gisterand vir my gesê, hy is nie vandag hier. Dit was sy gunsteling boek. Ek het meestal goeie en positieve terug. Ek kan nie eintlik dink aan Eka en Dido, die skrywer, sy het gevoel dat ek inspeel op stereotypes. Maar die boek spreek vir itself. Ek dink nie dit was die geval nie. As ek dit wel gedoen het, het ek dit op 'n manier gedoen binnen daai context en om Lucky Marais as 'n driedimensionele karakter uit te beeld. Jy maak die deksel ook van 'n onderwerp waaroor mens lank verder sal kon gaan, maar ook dink beslis binne die context van 'n soort van skryfwerkswinkel. Hoe pak 'n mens daai vraag oor stereotypering aan en wanneer is perspektief op iets? Hoe sien 'n mens stereotype? Ek dink dis 'n baie interessante vraag, ook omdat dit nie 'n gegewe is nie. Dit is iets wat van perspektief afhang. Miskien dit was vir my ook iets wat opgevall het by Tigo se lesing vroegoggend, dat ek gedink het, dit is 'n baie komplekse saak wat so op tafel gesit word. K,
As ek net daar nog vinnig iets gaan sê, ek bedoel, Lucky Marais se pa, hy is alkoholist. Maar ek bedoel, hy is veel meer as net 'n alkoholist in die boek. Hy het hierdie verskriklike sin vir humor en hy kan ook op die snaakste goed sê. En daar's hierdie liefde en deernis erbarming tussen Lucky en sy pa. Al weet Lucky wat sy pa aan hom gedoen het en wat hy nie vir hom gedoen het as 'n vader. So ek dink, dit is soort van weer eens 'n driedimensionele uitbeelding van daai man, eerder as net 'n soort van 'n cameo met 'n plat oppervlak. Kan jy miskien net vinnig gaan sê ook die rede, dit gaan miskien te ver op, omdat dit ook psigologiseer of so vereis, maar is dit belangrik om ook aan te gee wat die oorsaak van die alkoholisme dan bijvoorbeeld by die pa sou wees? Ek kan my voorstel dat mense dit ook sou kon gebruik, konteks en agtergrond, as 'n manier om daai as hy pa vaar uit teen die byna feodale stelsel in die distrik, jy weet, en dat hulle nie 'n katse kans het om ooit 'n ordentlike lewe te maak nie, hulle bly in hierdie armoedige huisie en jy weet daai krities politiese stem kom eintlik van sy vader af. Ja. Baie dankie. En Karen, in Tuisland, het jy lesers gekry wat swaar gemaak het teen die manier waarop jy karakters, die sankarakters uitgebeeld het, of kry jy baie waardering daarvoor? Hoe werk dit in die leeskring en so waar jy kom en waar mense oor jou boeke praat en waar jy met hulle praat? Ja, dit is, ek dink as een mens wit is en skryf in Suid-Afrika, is dit die een vraag wat jou hare laat krul, is die vraag oor kulturele toe-eiening, want dit is heel moeilik om dit te verdedig. Vir my begin en eindig dit by 'n persoonlike ondersoek wat ek doen. Dit gaan altyd oor myself en die plasing van myself binne my gemeenskap. Hoe sien ek myself? Hoe begryp ek myself? My rol, my geskiedenis, my aandeel aan die geskiedenis. Waar plaas ek myself in die eerste plek? En ek het dit gedoen met al my boeke tot dusver, is ek ondersoek die gemeenskap. In my eerste boek was ek heel besig geweest. Ek het so aanklank gehad met Bart vanoggend oor die Griekwas. My eerste boek het ek ontsettend veel navorsing gedoen ook oor die Griekwa mense, want die taal het my so geïnteresseer, want dit is 'n pragtige Afrikaans. En ek doen dan heel veel navorsing by die mense, sit letterlik ure met die sin en die Kumani mense van die Noord-Kaap, het ek ontsettend baie tyd met die mense deurgebring. Ek het met een man wat uiteindelik het ek 'n karakter op hom gebaseer. Dit is 'n curio-maker, 'n kunstmaker wat aan 'n hoofweg sit en sy klein crafts verkoop. Ek het letterlik vir 3 dae by die man gesit en om sy ervaring te kry en saam met hom in sy vel in te klim om te sien hoe lewe hy, ontsettend brandarm, 'n ongelooflike moeilike bestaan, maar die man self het 'n lewensblydskap aan hom wat onverwoesbaar is, onvernietigbaar is. Karakters het ek dan gehad vanuit ek durf nie 'n stem te gemaak het wat namens die son kon praat nie. Ek durf haas, ek wou iemand hê wat uit die standpunt kon praat van die laaste son mense in Suid-Afrika wat nog in tradisionele bestaan gevoer het, wat die ou taal nog geken het, wat die taal gepraat het. En ek het probeer om dit te doen, maar wat ek gevind het na die publikasie van die boek, by heel veel leeskringe, openbare uitnodigings by soortgelyke gehore as die mense, is wit mense wat na my toe kom, Afrikaans sprekende mense. Ek dink wat by hulle thuis gekom het, is vir die eerste keer die tragedie van wat in Suid-Afrika hom al afgespeel het, in terme van die tale wat al verlore gegaan het,
die skatkis van kosmologie, mythologie, culturele goed wat verlore gegaan het. En met eens begryp een mens ook veel meer die ontreddering van die mense wat die nakomelinge is, die miskien die traumatisering wat oor geslagte omtrent oorgedra is, wat geneties oorgedra is. Ek het met die ondersoek van die Boekotek agtergekom dat daar is veel navorsing gedoen oor die geneties oordraagbaarheid van trauma van geslagte van tevore. En ek dink dit het 'n gesprekspunt, ek kom agter dat dit 'n groot gesprekspunt word en ek is dan ontsettend bly dat ek 'n bewuswording in die wit gemeenskap kon teweegbring. Uit die San gemeenskap en mense uit die Noord-Kaap het ek ontsettend 'n positiewe reaksie gekry. So, dis baie interessant. Dankie. Walda, ek wil graag vir jou vra, jy het gepraat oor die ingewikkelde houding en verhouding tot en verhouding met Afrikaans. Jy het ook kontak met jong mense deur jou werk. Kan jy ons bietjie vertel hoe jong studente, as jy insig daarin het, hoe hulle op die oomblik oor Afrikaans voel? Groot verantwoordelikheid om so 'n vraag te antwoord. Wel, my ervaring hierdie jaar by Universiteit van Wes-Kaapland is, jy weet, daar word nie hierdie ernstige gesprekke gevoer oor die ontstaan van Afrikaans. Niemand is bekommerd daaroor nie. Die mense wat daar na die Afrikaanse departement toe kom, dit is 'n gegewe, dit is Afrikaans, dit is, hulle stel belang in die taal, hulle stel belang in letterkunde en dit is hoekom hulle daar is. Ek dink, dit is vir my, wanneer ek na die studente kyk en ek vergelyk dit met die tyd toe ek daar op universiteit was, is dit nou vandag 'n baie opwindende tyd om jong te wees in Suid-Afrika. Want daar is 'n verdraagsaamheid. En dit is ook een van die redes vir my hoekom my boek kon verskyn het 'n paar jaar gelede. Ek sou dit nie so kon skryf en ek sou dit nie kon laat publiseer het vroeër as dit. Maar daar's 'n verdraagsaamheid. Daar is, ons luister tog na mekaar. Al is dit nie elke mense, al is dit nie in elke debat so nie. Maar in die algemeen, en mense het die vryheid, of kan vir hulle die vryheid neem, om in Afrikaans of in enige ander taal te doen wat jy wil doen. Te skryf soos jy wil. Selfs daar word selfs boeke uit Engels in Kaapse Afrikaans vertaal, wat 'n baie opwindende ontwikkeling is in Afrikaans. So in daai opsig is dit, dink ek, is 'n goeie tyd om vandag jonk te wees in Suid-Afrika. En my vraag aan julle is eigenlijk, hoe bepalend is die setting geweest in julle in het opzicht van het boek? En heeft die setting, bijvoorbeeld die landelijke setting, of bijvoorbeeld die setting buiten Zuid-Afrika, ook een direct gevolg in termen van mentaliteit die je dan gaat beschrijven? Dus heeft het andere cosmologieën in zich, heeft het andere manieren van denken in zich, die misschien ook een andere verbintenis tussen mensen tot stand brengt? Dat is ook een grote vraag. Jullie zijn goeroes, want jullie zijn schrijvers. Dus jullie gaan het in ieder geval oplossen. En het moet kort beantwoord worden. Sorry. Is Jan. In mijn geval is het een heel makkelijke antwoord. Kort. Ja, dit is die gegeven. Is die agtergrond, is die sand, dit is in die Kalahari, dit is woestynagtige gebied, die gebied bepaal ook die mense, dit bepaal die landskap daar, bepaal die mense, dit is aan die witkant is dit boere, en aan die nie witkant, as ek het so kan stel, is dit die sandmense wat karakters is, en met ander woorde die veld, die kennis oor die veld, die kennis oor die diere in die veld, die hele landskap en so aan speel ontsettend 'n belangrike rol. Dit het ook 'n nuwe rol in die boek in die opsig dat dit
een van die gebieden is waar daar ontzettend geroof is van die sand. Kennis van die veld, kennis oor die plante, die medicinale plante, die sand is die oorspronkelijke eienaars van die kennis oor meer as 4000 species van medicinale plante wat in Suid-Afrika voorkom, maar dit is stelselmatig oor die eeuwe van hulle geroof. En dit alles plaas my verhaal heel pertinent in die landskap. Lucky Marais probeer aanvankelijk sy kans by die Universiteit van Wes-Kaapland, maar dan sien hy, dit gaan nie werk nie, hy moet te lang studeer en hy gaat te min geld maak en so. En dan kom ek terug na Satakanka toe in die Groot Karoo en dis eindelijk waar die verhaal afspeel en ek maak baie gebruik van bossies, bossie name, bepaalde blomme in die veld, vetplankies, die reuk van sommige van die blomme. Ek maak van al die elemente van die Groot Karoo gebruik, denk ek, om hom, context te gee en lyf te gee. En dan uiteindelik vlieg hy saam met sy twee vriende, Eddie en Eamon, vlieg hy Amerika toe. En dan gebeur daar iets op die vliegtuig en op LaGuardia lughawe word hulle dan aangehou. So dit eindig in 'n soort van urbane, stedelike setting. Ja. En die in jou boek een rol in die sin dat jy denk dat dit een andere verband ook tussen mensen kan teweegbring? O, absoluut. Die Tankwa Karoo is my ruimte en vir my as skrywer is die epiese element van ruimte vir my, ek dink vir my die heel belangrikste, want as ek my ruimte ken, dan kan ek my karakters ontwikkel. En in Stormkindse geval word ek meer 'n kosmologiese ruimte, in die sin dat ek wil sê dat die Bosman legendes, dat die Ierse legendes, sprookie, dat die sprookie eintlik 'n wêreld verskynsel is en nie net beperk word tot een groep mense nie. Van haar in jou van die Sydney buiten Suid-Afrika. Hoe het dit die relaties in die roman beïnvloed? Die soort vraag is, het is moeilijk te skrywers om stukke diepe vraag te beantwoord. Ek verstaan dit en ek gaan dit nou antwoord. Maar ek voel dit is die werk van die leser. In die eerste plek. En dit is een baie academische vraag, so miskien krijg ek nog die antwoord verkeerd ook. En dat is wel een open vraag. Ja. Dit is die story, die landskappe wat ek gebruik is, die fysieke landskap is Suid-Afrika. Dit is die plek waar die hoofkarakter groot geword het. Die ruimte waarin sy groot geword is die apartheid stelsel. En dit word aan die andere kant die ruimte buiten Suid-Afrika. En daar kan die ook al nou al interpreteer hoe kom dit nou so gedoen word. Maar vir my was het ook belangrik in die skryf van die boek om te wys dat sekere goed nie net met sekere mense gebeur. Maar jy het die apartheid deurgegaan en dit was ontzettend verskriklik, dit het jou hele lewe beïnvloed. En dan kom jy buiten die land en dan is jy in 'n ander land waar dieselfde tipe goed ook met iemand anders gebeur. En ek dink dit is dalk daai kontras en daai botsing wat by mekaar kom. En die ander landskap vir my is die taallandskap. Mm-hmm. En dit is die een ding wat vir my seker die belangrikste faktor was terwyl ek geskryf het. Wat ek baie, baie precies op was, is die manier hoe die boek geskryf word en die soort taal en die soort Afrikaans. Want andersins sou ek die boek nie geskryf het of nog publiseer het nie. Dit is ook wat ek net toe gesê het van Afrikaans wat aan ander mense behoort het voor jy en wat ek geëien het en toegeëien het. En in hierdie stadium in Suid-Afrika is ons wat voorheen stemloos was besig om ons ruimte in die taal terug te vat. En dit is hoekom hierdie boek ook so geskryf is in sulke klein verskillende stukke en brokke.
ook om te wijs hoe moeilijk het is om te verwoord, wanneer een mens jou eie woorde vergeet het, en wat het van jou al weggeneem is oor een baie lang tydperk. So, ja, dit is alles. Maar dit is toch baie, net al. Dank je.